Your moon looks so pale, and your heart is far away from the things you love tonight. Julle sê hierdie is julle pophuisie. Is julle geheg aan die plekkie? Die huis is vir ons groot genoeg. Ons is net 2 hier en basies net Sondag. Dit is ons hawe en ons koninkryk van die rustigheid wat ons nodig het, kan ons hier kom kry weer vir die week wat was. Dani, julle het mekaar op universiteit nou gesien. Hoe het dit nou gekom dat julle by mekaar uitgekom het en toe besluit het om te trou? Maar ons het op dieselfde universiteit geswat. Maar ons het mekaar nooit op die universiteit gesien. Sy het my op 'n keer kom afneem. Sy het klaar verslaggewer was en toe. Sy het gehoor sy moet Dani gaan afneem. Sy het nie eens geweet is Dani Botha nie. En toe het sy by die konsert uitgekom en sy het pouse eers daar aangekom. En toe ek haar sien, toe het ek my net geweet dis my vrou. Dit is nou net jy en Daleen en die hondjie wat mens nou nie die hondjie mag noem nie. Beplan julle gesin? So binne 2-3 jaar. En die getroude lewe en alles hier by die huis rond, sien jy jouself as 'n huislike mens? O ja, ek is 'n mens wat daarvan hou om my hande te werk, om die tralies aan te sit en die houtpale op te sit en om die karre te werk. Ek hou daarvan, maar ek is baie lief vir kos. So jy maak die kos in die huis? Nee, my vrou kan lekker kos maak, jong, maar as ons wilspastye en sulke goed, ek is baie lief om dit te maak. Potjie kos. Hy het die natuurlike aanslag. Ek maak die resepteboek oop en hy maak die koskas oop. Het lyk my julle is baie lief vir houtgoed. Ja, ons hou baie van hout. Dit skep warmte. Elke houtmeubelstuk is uniek en het 'n karakter van sy eie. En op toer is daar altyd geleentheid om iets anders raak te loop. As jy op toer is, maak jy goed bymekaar vir die huis? Kyk jy spesiaal vir spesifieke goedjies vir die huis? Ja, ek doen die kykwerk. Ek doen die stopwerk. En Dani, ja. Sy kyk en ek stop langs die pad en om te koop. Dani, waar skryf jy jou liedjies? Amanda, ek skryf meestal my liedjies maar in die rooi kombi. Maar as ek nou sê ek skryf in ons huis, dan sit ek hier by die groot stoel. Ek sit daar by die klavier met die gitaar. Partykeer sal ek nogal in die studeerkamer op, maar ek hou daarvan om sommer so net te sit. Jy het iets gesê van 'n stoel. Ja, my groot stoel. Ek sit daar by daai stoel en kyk ek hoe word dit donker en ek kyk hoe dit reën en ek kyk op televisie en ek kan sommer hier rond te draai.